Dan sê jy pa nog 'n pos hier by. Jou is slim, hallo Klaus. Môre, môre nie. Ja, môre. Ek is Gerald. Hallo Gerald. Wat beklei jy so? Van hulle. Wie die prys gee hulle 'n different prys. Okay, hoorie, ek is psychic. Ek is heldersienend. So ek wil 'n bietjie vir jou iets vir jou boodskappe gee. Kan ek maar? Ja. Baie dankie. So ek werk met 'n kristalbal. So jy moet maar die kristalbal vashou. Kan ek roep? Jy kan maar roep, dis maak nie saak nie. Hou my met die hand net met die kristalbal vasstaan. Hou jou hand op die kristalbal. Hou jou hand op. Hier op. Ja. Dan gaan ek nou alles van jou sien. Okay. En alles vir jou van jou sien. Wat doen my jada? Ek het nou 'n bietjie jou energie opgetel. Wat is die energie? So die energie is jou wie jy is. Okay. Verstaan, so ek lees maar wie jy is. Wat het Vrydag gebeur wat jou vreeslik ontstel het? My man. Ja. Het donderdag pad toe gegaan, Kimberley. Okay. Hy verkoop vis. Ja. Hy het sy kinders gebel, maar hy het nie by my gebel nie. So, toe is jy nou kwaad vir hom? Toe sê ek so my heel wat bef***, wat so kwaad. Ja. Oma staan nie langs jou, sy is so kort eraf en sy staan altijd met haar treikies so toe. Sy het altijd so gestaan. Oma was een streng ma. Onthou jy nog van oma? Ja. Oma het altijd julle gesê, julle sal die rechte ding doen en julle sal nooit stil nie. Julle sal werk vir wat julle wil hê. Dit was oma se woorde altijd. Oma was lief vir haar slippers, hoor. Ja, maar jy is goed. Huh? Maar oma is hier by jou, sy kyk na jou. Sê, kyk nou jou. Die enige vraag wat jy vir my wil vraag? Ek is gewoon te bang om 'n vraag te vraag. Jy mag maar vraag. Nee, ek het nou niks meer te vraag. Het jy niks te vraag? Nee, maar... Oeier! Jy is seker? Ek het genoeg geëet nou. Jy het genoeg geëet. Jy mag laat my tranen uit rol, want hy is my oma. Want oma is hier. Dit slipperkies en oma is hier bij jou. Sê, kyk nou jou. Ja, baie dank. Ja. Ai, Heere, toch, ek het nooit gegloon in sy kogotie. Is dit? Rera. Maar die Heere is ons goed, ne? Ja. Nou, wat van United? Manchester United? Hulle gaan ver kom. Hulle, daar is het. Hulle gaan baie ver. Moet toch even rijp. Liverpool, man, daar sê nie. Daar gaat meneer die einde oor. O, jou mond. Baie dankie. Oké, my vriend. Julle, jy is geblis. Baie dankie. Dankie. Kijk na jouself, hoor. Oké, my skat. Oké, jy. Ai, die man praat die k***ie. Die man. Het die spijker op sy kop gesit. Godse waarheid. Ek geloof nie aan sy kogotie. Rerig, maar ek het vandag gegeloof. Want hy het my hand op 'n bol gesit. Would you like some flowers?